Het jy al daardie oomblik beleef waar jy jou knie skraap? Trane blink in jou oë. En mamma, natuurlik met haar mediese graad, in Google tot jou redding kom. Dadelik is jy nie meer 'n gewonde slagoffer nie, maar 'n held met die bewys van dapperheid. Party sê 'n pleister is net gom en materiaal, maar ek sê dis 'n wonderwerk in jou noodhulptas. Voorsitter, dames en here, vandag gaan ek u oortuig. 'n Pleister is meer as net plastiek. Dr. Ys van Wold skryf in Sari van April 2007 'n artikel met die opskrif "Die mediese mag van 'n pleister", dat 'n pleister jou wond klammer wat genesing tot 40% vinniger maak. Verder sê hy 'n pleister is die eerste beskermingslaag teen kieme. Ek stem saam met Dr. Ys. As my ma 'n pleister oor my wond plak, voel dit vir my asof dit soos 'n wag vir my mond is. Net in hierdie geval 'n wag vir die kieme en bakterieë. Dit bring my by my tweede argument, meer pleisterplakkers. 'n Pleister genees meer as net wonde, dit genees gevoelens ook. Navorsing gedoen deur Dr. L. Davis by die Universiteit van Kaapstad se sielkunde departement bewys dat kinders kalmer word as hulle 'n pleister kry. Al is die wond kleiner as 'n puisie op my graad 12 boetie se voorkop. Die beste deel van 'n pleister is natuurlik dat hulle stylvol en hoogmode is. Dit bring my by my laaste argument. Nou hoekom maak ek hierdie stelling? Ek het 'n artikel gelees op Marula Media, geskryf deur Elsa Human op 6 Mei 2022, waarin sy sê, kom ons plak 'n pleister om stylvol en in die mode te wees. Ek stem saam met haar stelling. Daar is Spider-Man pleisters, Barbie pleisters, selfs pleisters met eenhoring gediertes op. 'n Pleister sê nie, ek het geval nie. Nee, dit sê, ek het geval, maar ek het dit oorleef met styl. Of ek nou 'n Barbie pleister plak of 'n Spider-Man pleister, in die mode is ek beslis. Met my 3 standpunte wat u oortuig het, onderstreep ek my argument verder. 'n Pleister is meer as net plastiek. Dis wetenskap, sielkunde en styl, alles in een pakkie. Voorsitter, gehoor en my mede-pleisterontvangers. Die volgende keer as jy val, moenie net huil nie. Sit daar die klein stukkie wonderwerk op, glimlag en onthou, met elke pleister plak jy nie net jou wond toe nie, jy plak ook jou moed aan, want soms is die grootste genesing in die kleinste stukkie gom.